Hallo kyker by die huis. Tye verander. Sekere program op Via se tye verander ook. Ek weet Afrikaanse mense verandering is nie altyd maatjies nie, maar ons het nou vir julle gesê asseblief, die bal is in jou sak. Maak seker jy weet wat die nuwe tyd van jou gunsteling show is. Al moet jy 'n skuif rook om nou dinge skuif, kalmeer net. Moenie net gaan kla op Facebook nie. Moenie wees soos Esmerie van Welgemoed nie. Sy sê jy op Facebook, "Waar is my liefie? Esmerie, dis wie's my lief." Tweedens Esmerie, kyk op jou elektroniese program gids. Met ander woorde, druk en vou Esmerie, druk en vou. Moenie wees soos Henriet nie. Henriet sê hierso, "Hoekom is Vrydag 4:00 nou 5:00?" Ek weet. Moenie wees soos Isel wat sê, "Skalkbesyd nou van die kliek." Hier kom dit nou. Skalkbesyder van die kliek is 'n patie. Julle weet wat ek bedoel. Ek wil niks van julle af hoor op Facebook nie, behalwe komplimente. Maak seker dat jy weet na watter tyd jou gunsteling show skuif sodat jy niks mis nie. Vier.